fantastisch. Ich glaube, nicht wirklich. Nein. Ja, und glücklich. Wurde ich nur noch gerne Norddeutscher. Ich habe gerne Norddeutscher. Das ist lecker. Maja, was noch mit? Du kommst gleich raus. Komm, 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 Okay, so maats kan jy direk met dalk 'n partytjie 'n vriend wees, vriendin wees, wat nader is as 'n broer of 'n suster. Okay. Dis maar. Okay, okay. Hallo. Hallo. Ons het in die Bybel baie goeie, 'n paar mooi voorbeelde van goeie vriende. Yes. Nou een van die wat nog ons redelik bekend is van David en Jonathan. Yes. In die Ou Testament, David is skaap opgepas. Nou hy het 'n goeie vriend gehad, Jonathan. Jonathan was koning Saul se seun. Koning Saul wou vir David doodgemaak. Maar Jonathan en David was goeie vriende. Hulle het mekaar so. Ja, hulle het mekaar gehelp. Hulle het mekaar ondersteun. Hulle het mekaar aan die moedig om na die Here te bly. Okay. So daar is 'n goeie voorbeeld van 'n mooi vriendskap. David en Jonathan is baie mooi vriendskap gewees. Okay. Dan daar's nog 'n ding in streek wat ek wil lees. Tsja, wat is dit? Streke 27 vers 17. Eister, sluit eister, vriende vorm mekaar. Yes. Vriende vorm mekaar. Vriende vorm mekaar. Ja, dan. Daar is nog 'n baie mooi voorbeeld van goeie vriende. Nou hierdie is 'n besonderse voorbeeld. Nou, onthou jy almal vir Daniel en Luka gegooi het? Yes. Nou Daniel het vriende gehad. Hy het met interessante name. Sadrag, Mesag en Nou, in daai tyd was dit normale name. Okay, nou hierdie is amazing. So hierdie drie ouens weier om voor 'n beeld te buig, want hulle sê hulle dien nie die Here. Nee, die Here. Okay, as jy die Here dien daai tyd nie, dan word jy in 'n vuuroond gegooi. Dis huge. 'n vuuroond. Ag, jy moet dood gaan vir God daar so. Iemand anders. Nou ja, dis wat hulle sê. So die drie daarvoor daai warm oond gestaan toe sê hulle vir die koning: "Al gaan ons vandag dood,
En die Here red ons nie van die vuur nie. Ons bly by die Here en dat dit saam gestaan. Yes. Amen. So daai drie vriende het mekaar bemoedig om te sê ons bly staan vir die Here. Al staan almal teen ons, ons bly staan vir die Here. Staan vast in die naam van die Here, staan vast in die kracht hy gee, geen wapen. Ons het te doen baie keer met goeie vriende, goeie maats, ons het te doen met slegte maats. So, ons het goeie maats nodig, wat ons sal trek na die Here toe. Dat ons sal aanmoedig om die Here te dien. Yes. Om liefde die spreeks, om die regte ding te doen. Yes. Ons het hulle nodig. Ja. Jy gaan te doen met slegte maats, en dit is moeilik om te sê slegte maats, want dit beteken, dit is maats wat die Here ken nie. En ons moet vir hulle vertel van Jesus. Maar hulle moet nie maak dat jy wegloop van Jesus nie. Verstaan? So slegte maats baie keer ken die Here nie. So hulle moet hoor van die Here. Maar hulle moet nie wegtrek van die Here nie. Okay. So ons wil Jesus wys vir almal, ons wil almal nader trek aan Jesus. Stem julle saam? Ja. So ons kom. Ons is 'n vriend van Jesus. Stem julle saam? Ja. Waarom moet ons likes dat Jesus verwag ons moet like, né? Dus al daar is een vers dat ons moet lees, denk in Johannes. Johannes. Johannes 15 vers. 12 tot 17. Is Johannes 15 vers? Wat? Okay, Johannes 15 vers 12. Goed, Jesus sê vir Jesus het die volgende. Nou dis 'n paar verse, dan gaan jy sê dit hier en daar uithaal. Okay, Jesus het ons 'n opdrag gegee. Dit geld vir elkeen van julle, dit geld vir almal van julle wat luister. Ja. Jesus sê die volgende. Ja. Jesus sê: "Dit is my opdrag." Dis wat Jesus sê. Nou, hy sê: "Dit is my opdrag. Julle moet mekaar lief hê soos ek julle lief het." Alles wat vir ons uit dan nie? Kruis. Kyk. So hy het sy beste vir ons gegee. Okay? Ja. Dit gaan hierso oor naaste liefde ook, né? Dan sê hy, dit is nou opdrag met mekaar lief hê. Niemand het groter liefde as dit nie, dat hy sy lewe vir vriende sal aflê. Dit beteken vir elkaar gaan inhardloop nie. As jy nie, maar dit beteken jy wil die beste hê vir jou vriend. Jy wil die beste hê vir jou maat. So jy gaan jou beste gee vir hulle, want jy verwag dit van hulle terug. Sien julle so? Ja. Okay, dan sê julle is my vriende as julle doen wat ek julle beveel. Ek noem julle nie meer ondergeskiktes nie. So hy het ons gaan uitkies. As ons hart vir julle gee, dan is ons is gekies vir Jesus. Alraai, goed. Nou, hy sê ek noem julle vriende wat julle te harte vir my gegee. Nou sê julle het my nie uitgekies nie, maar ek het julle gekies en ek het julle aangestel om uit te gaan en vrugte te dra. Dit beteken ons moet ons liggies laat skyn. Okay. Yes. So, belangrike ding. Die punt is, dat ons moet onthou, ons moet seker maak, ons is goeie vriende. Yes. En ons moet seker maak, ons het goeie vriende om ons. Onthou, eister sny blyk, okay. Yes. Yes. Daar is hy, onthou vir die goeie voorbeeld van Dawid en Jonathan, van Sadrag, Mesach en Abednego. Dat is jy. Dankie, gesondheid. Okay? Ja, so maak seker, julle is goeie vriende. Ja. Ja. Julle het goeie vriende nie. Ja. Ek kyk op na my vriende. Ja. Ek kyk op na. Ek is cute. Of dan dan. Ja, ek gaan vir koffie. Mag en Bean, sponsor ons. Ons is dit. En is dat waar jy koffie maak nie?